Goeiedag. Vir die volgende 4 keer wat ons saam kuier, gaan ons gesels oor taboes met verskillende kinders en vandag kom die roosboom kind eerste aan die beurt. Net vir die wat nou nog nie so lekker boomtaal praat saam met ons nie, die roosboom kind is die kind met die dorings in die blomme. Dis die stekelrige kind wat 'n dissiplinêre uitdaging is en 'n bietjie kwaai met jou kan wees, maar terselfdertyd vir jou so trots kan maak omdat hulle so groot en so sterk en so moedig kan wees. So die eerste absolute taboe met hierdie sterk kind wat vir jou wil wys hoe groot hy is, is om hom te mikrobestuur. Dis nou wanneer ek en jy hulle in die oggend wakker sing met 'n oulike liedjie en dan vryf ons hulle lyfies en dan sê ons vir hulle wat ons alles aantrek. Dis oulike moederskap in 'n ander konteks, maar dis vir 'n roosboomkind glad nie lekker as jy so faf soos die Engelsman sê nie. Mikrobestuur het nog 'n komponent en dis byvoorbeeld wanneer jy die ouer kind sodra hy van die skool afkom sê om uit te trek en onthou om jou huiswerk te doen en eet asseblief gesond terwyl hy daai goedjies lank al weet. As jy 'n ouetjie het wat al in sy tienerjare ingaan, sal hy kort vir jou sê as hy regtig 'n roosboom is, ek weet ma, ek weet. Want sy trots is die feit dat hy eintlik al vir baie aspekte van sy selfbestuur verantwoordelikheid kan neem. 'N Mens maak dit so gou as moontlik met daai roosboomkind die skuif van waar jy sê wat om te doen, na waar jy net vir die kind vra, so wat het jy al vandag gedoen? En dan sal hy sê ek het al dit en dit en dit en dit. En dan hoor jy mos nou die detail waarvoor jy so en ek so lief is, in plaas van om al die detail vir hulle te sê. 'N Tweede absolute taboe is om op te gee in konflik met hierdie kind. Nou daar's 'n verskil tussen een van daai boksgevegte met 'n roosboom waar dit rond en na rond te gaan omdat nie jy of die kind wil verloor nie. Ek praat nie daarvan nie. Ek praat nou van 'n dissipline situasie waar jy jou voet vir 'n roosboomkind neersit en hy al sy slim argumentjies begin gebruik en jy dan uiteindelik inkonk. Dit is 'n nee in die sterkste moontlike taal, want roosbome is gespesialiseer daarin om grense te skuif en hulle oefen dit nog voordat hulle 2 is. So kom ons skets 'n scenario van jou en jou kind by die tafel. As jy vir die kind gesê het jy moet 'n happie groente vat voordat ons hier opstaan, dan gaan jy met 'n roosboomkind ongelukkig moet deurdruk. Jy weet wat die volgende ding wat ek gaan sê. Maak dis baie seker as jy daai strepe in die sand getrek het dat dit vir jou belangrik is, want jy mag nie toelaat dat hierdie roosboomkind jou grens skuif nie. Selfs as dit al 'n tiener is, mag jy nie 'n geveg met hierdie kind verloor nie. Selfs al kom jy uit op 'n kompromis waarmee jy tevrede is, maar jy mag nie toelaat dat daai kind wegloop van die konfliksituasie af met die idee dat hy of sy gewen het nie. Die derde roosboom taboe is om jou kind se hoekom vra in die kiem te smoor. Ek weet dat as jou kind na jou toe kom nadat jy 'n opdrag gegee het en sê hoekom moet ek dit doen, word 'n mens 'n bietjie kwaad en voel dit vir jou gesag word 'n bietjie uitgedaag, maar dit is nie wat die roosboom doen nie. Die roosboom is besig om seker te maak hy verstaan wat besig is om met hom te gebeur. Gee asseblief redes, moenie kwaad word nie, moenie aanstoot neem nie, want die oomblik as jou roosboomkind verstaan waaroor dit gaan, sal hy of sy pragtig met jou saamwerk. As jy 'n bietjie meer inligting wil hê oor hoe om met die roosboom te werk, dan kan jy gerus bietjie kyk na ons A3 plakkate wat ons het vir die temperamente. Hier sal jy die tipiese roosboom eienskappe sien, soos konfronteer en daag ander uit waaroor ons nou net gepraat het en raak aggressief as jy straf of raas, wat natuurlik hulle tegniek is om jou grense te skuif. Ook dan hoe hulle behoeftes en hulle uitdagings uiteengesit is. Maak jy die roosboomkind mak, dan is hierdie kind jou beste hulp in die huis en jou kind wat jy die meeste kan vertrou. Ons sien julle volgende keer weer.